In die week se AMT Namibiese weervooruitskatting lyk dit of ons reën kan kry oor die begin van April maand eers en dat daar al 'n 80% kans is vir 'n La Nina na die einde van die jaar. Al sien hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ongelukkig duur die warm en droë toestande voort en is Februarie tot wat verby is seker een van die warmste Februarie maande in baie jare. Nou dit is bekend dat El Nino droër toestande Februarie Maart baie hoë temperature, maar die aanhoudende hoë temperature vanjaar is nie net El Nino nie, dit is ook die effek van globale verwarming wat vir ons vang. As ons kyk na die reën vanaf 25 Februarie tot 2 Maart, sien ons dat die hele suidelike Afrika, wat Zambië, Zimbabwe, suidelike dele van Mosambiek, Botswana, Suid-Afrika, Namibië insluit, kry baie min reën. En dit is die tendens wat maar die afgelope maand 6 weke voortgeduur het. En dit is waaroor daar groot droogte toestande of rampdroogte toestande in baie gedeeltes is. Ook die temperature lewer 'n groot bydra om landboutoestande te verswak. Temperature tussen 1 en 5 grade Celsius warmer. Dit was ook daai week 25 Februarie tot 2 Maart. Oor groot dele van Suidelike Afrika. Is eintlik net die oostelike, suidoostelike dele van Suid-Afrika waar daar 'n bietjie reën voorgekom het waar dit koeler is. Maar baie warm toestande. Wat die reënval vooruitsigte betref, lyk dit ook asof hierdie tendens gaan voortduur vir ten minste die volgende 2 weke. As ons kyk na die 7 tot 15 Maart periode, dan kan ons die sentraal na noordelike dele van Namibië, die blou gedeeltes, gee 'n klompie reën, maar dit is nie orde van minder as 10-15 mm wat gaan voorkom. Ook oor suidelike Suid-Afrika, Botswana, daardie gedeeltes baie min reën. En dan moet ons oplet in die Mosambiekkanaal teen Mosambiek, hoe lyk dit, baie die rooi gedeeltes is swaar reën. Dit is waar tropiese laagdruksisteme ontwikkel en baie reën gee en deels ook bydra tot die min reën wat oor suidelike Afrika voorkom. Hierdie tropiese laagdrukke is stygende lug, dit reën baie en daai droë uitgereende lug word neergesit as 'n hoogdrukstelsel dan hier oor meer na die weste kant toe. As ons vir die volgende week kyk, 15 tot 23 Maart, dan lyk dit tog of dit 'n bietjie verbeter oor Suid-Afrika, maar nog nie veel vir Namibië. Miskien 'n bietjie uitbreiding verder suidooswaarts, maar dit bly steeds maar klein hoeveelhede wat verwag word. Ons het reeds gepraat oor die tropiese laagdruksisteme wat in die Mosambiekkanaal is en ons kan dit baie duidelik sien hier, die laagdruk net van die suidekant van die Mosambiekkanaal en dit veroorsaak dan hierdie groot laagdruk of hierdie baie reën. Nou interessant, as een mens kyk oor Botswana en Namibië, is daar ook 'n laagdrukstelsel. Maar dit is 'n tweedimensionele prentjie hierdie. As een mens driedimensioneel daarna sou kyk, is hierdie laagdruk net op die oppervlakte ontwikkel. En word die bolig gedomineer deur 'n hoogdrukstelsel. Kyk ons na wat met die El Nino gebeur en dan ook met wat in die Indiese Oseaan gebeur. Ons kan eerstens na die Indiese Oseaan kyk, hier noord van Madagaskar teen die ooskus van Afrika en daardie blou sirkel wys vir ons warmer as normale see temperature. En dis die bron van hierdie laagdrukstelsels, want daar's meer energie wat kan die laagdrukstelsels vorm, meer verdamping, swaarder reën. En dan die teenpool is dan die hoogdrukstelsel. Die rooi gemerkte blok, El Nino, nog steeds daar, maar hy is besig om swakker te word, maar ons sien dit nog goed gevestig
wat in maart, dis van die 4de februari tot die 3de maart. Om net bietjie meer perspektief oor hierdie sogenaamde Nino gebiede te gee, aan die rechterkant is Suid-Amerika, aan die linkerkant onder is Australië, en op die evenaar, daar is opgedeel in die verskillende Nino gebiede. Nino 1 en 2 is nader aan Suid-Amerika, Nino 3 omtrent in die middel, en Nino 4 meer na Australiese kant. En dan is daar een gebied wat Nino 3 en Nino 4 so gedeeltelik insluit, en die sogenaamde Nino 3.4 gebied, en ons gebruik dit as voorspeller, want dit geef ons een goeie aanduiding van wat in die rest van die gebied aangaan. Hierdie is die verskillende Nino gebiede. Nino 4 is die boonsteen naast aan Suid aan Australië, en dit is van april verlede jaar tot huidiglik, en ons kan sien dat dit besig is om te af te plat, en die Nino 3.4, die belangrike een, het omtrent van so 2.1 grade Celsius warmer as normaal, tot huidiglik 1.3 grade Celsius warmer as normaal, begin afkoel. So die ander Nino gebiede ook, en dit is goeie nuus, maar hierdie afplatting of hierdie verswakking is te stadig, om regtig nog goeie reën voor die winter te stimuleer. Wat goeie nuus is, as een mens dan ook een dwars deursnit vat, as jy op die evenaar sou staan, aan die rechterkant Suid-Amerika, aan die linkerkant Australië, en dit is met diepte omtrent 300 meter diep, die seetemperature. En die boonste skyfie is die 8ste januari, dan 23 januari, 7 februari, en die nietsteen is 22 februari. En ons kan sien dat die koeler water besig is om nader in die oppervlakte te beweeg, en dit gaan die warm water verplaas, en dit gaan vir ons dan een La Nina laat ontwikkel, so binnen een maand of twee. Dis die voorspellings vir die ENSO, wat die drie komponente El Nino, La Nina en Neutraal het, en dis percentages, so die, kom ons sê die linkerkant, januari, februari, maart, ons weet, El Nino is daar, 100%, februari, maart, april nog daar, en dan begin het verander. So omtrent hiervan, wat is MJJ, mei, juni, juli, gaan ons begin El Nino kry, dit is neutraal die grys, maar dan gaan ons na La Nina toe oorgaan, die El Nino gaan verplaas word, en daar is amper al 80% kans, dat ons hier van September, Oktober, November in die rechterkant weer in La Nina toestande gaan ingaan. So dit is daarom goeie nuus. So opsommend, landboutoestande bly ongunstig, met min reën en baie warm toestande. Tussen 1 en 5 grade Celsius warmer is normaal die afgelope 6 weke. Die verwagting vir reën verbeter effens in die tweede deel van maart, maar gaan ondergemiddeld bly vir die herfst. Maar dit lyk toch asof daar een klompie reën gaan voorkom. Vooral ook die laaste paar dae van maart en die eerste paar dae van april. El Nino het met ongeveer 45% verswak, maar het bly steeds El Nino neigend tot april, mei. Ons is steeds op koers vir een La Nina vanaf die laat winter, so ten minste lyk dit positief vir die somer van 2024-25. Baie dankie, Johan. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrains.co.za vir die nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae wat dan nou ook vir nuut beskikbaar is. As jy graag op hierdie video's wil adverteer, maak seker om my te kontak. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.